terwijl ik vanmiddag bij die huis kom, en ek voel, Here, dit was lekker in die teenwoordigheid van die Here, prijs sy wonderlijke naam. Daar is geen atmosfeer in die land wat kom bij die salving van die Here nie. Halleluja, jy voel lus vir die lewe, jy voel lus vir alles, prijs die Here se naam. Halleluja, terwijl ik vanmorgen hier uitstap en ik voel, Here, it's a joy unspeakable and full of glory. Halleluja, baie welkom een en elkeen van u. Ek glo en ek weet dat ons aandienste gaan optel. Hoor wat ek vir u vanavond sê. Hy gaan optel, die Here gaan omstandighede verander. Die Here gaan deurdra en die Here is die weg, die waarheid in die lewe. So elkeen van u vanavond, baie, baie hartlik welkom hier. Wil het verskoning maak weer. Ons het nou vanmorgen, het die Here ons so verras. Ek hou van die verrassingselement van die Heilige Gees. Wat jy kom voorbereid, baie keer na die kerk, en jy dink ons gaan nou open, en ons gaan nou dit, en dan verras die Here jou en hy self. Dis vanavond vir my een verrassing om oomer Teensie achter die klavier te sien. Prys die Here. Die kerk is vol verrassings. Halleluja, halleluja, halleluja. En ek hou van die verrassingselement. Dit is wat my by die huis van die Here hou. Ek wil nooit by die huis geblei het, terwyl ek nog een gemeentelid was, dan sê ek vir my vrou die hartseerste was, as ek nou moet gaan werk, en ek kan nou nie by die kerk gewees het die dag nie. As ek by die huis kom, dan sê ek vir haar, nou die jare was daar nog nie selfoon, en as ek selfoon gehad het, sal ek bel. As ek by die huis kom, dan vraag ek vir haar, vrou, wat het gebeur vanmorgen in die kerk? Dis my eerste vraag, want die verrassing, as die Here jou aanraak, en hy verander jou, ai, dis wonderlik, prys en naam, ons vraag verskoning vir pastoor Duisele, jy gaan hulle ook die volgende week, ek wil so graag hê dat die kinders van die Here moet die Here eer in lofsange. Dis seker een van die mooiste maniere hoe ons God kan verheerlik, is deur lofsange tot eer en verheerliking van die Here se naam. Dis lekker vir die Here seker om te sien as die kinders van die Here koordans. Ons gaan net nou 'n bietjie daaroor praat. Maar weet jy dat die Here wil ook hoor, dat ek sê vir hom, dankie Here, vir die goedheid en die guns. Dankie Here, vir dit wat u vir ons doen, dankie vir dit wat vir ons beteken. En ek wil vanavond, wil ek vir 'n paar geleentheid gee, om net vir die Here dankie te sê, vir sy goedheid, sy genade, sy krag en sy liefde. Mense sê die pastoor kry salaris om te preek, is waar. Maar ons doen dit ook maar uit liefde uit hoor. Maar as jy dit nou vanavond doen, dan doen jy dit uit die liefde van die hart uit, prys sy lieflike naam. Kom ons eer die Here. Van die hart van die Here is prys sy wonderlike naam. Die kinders van die Here het 'n baie groot voorreg om te weet. Een ding sal ek nooit oor twyfel in my hart nie, want ek weet dit. Ek glo dit nie. Ek weet dit. Daar's 'n verskil tussen glo en weet. As 'n mens glo, dan kan jy môre oor 'n môre in twyfel verval, soos Petrus, en dan sink hy. Maar as jy weet God leef, dan is daar geen ruimte vir twyfel nie. Daar's geen ruimte om terug te draai nie, want jy weet God lewe. Prys die Here. Ek kan vanavond, ek sal my handtekening daarop sit. Dit maak nie saak wie van u wat in die kerk sit, of gaan haal die grootste booswig daar buiten in die strate. And I will put my hand and a sign there on the word of God. Dat as die persoon hom bekeer voor die Here, en hy vat die Here vas, God verander sy lewe. Totaal en verander. Ek weet dit, ek weet dit, ek glo dit nie, ek weet dit. Die Here kan alles doen. My seun is in matriek, hy kom by my, of het is in einde standaard graad 11, in die begin graad 12, kom hy by my, hy sê vir my, Dad, ek soek een motorfiets. Ek sê, het lyk nie vir my of jy soek nie. Hy sê, ja pa, ek soek een motorfiets. Ek sê, nee, jy soek niks. Ek sê nie dat jy iets soek nie.
Ek sê vir my, where's your driver's license? Ek gee, wys my jou lisensie, dan kan ek jou glo. Dis moes die eerste stap wat jy doen. Jy sê nie vir die Here, ek wil 'n kar hê, maar jy's nie padvaardig nie. Jy gaan die wet oortree. Ek sê vir hom, nee, ek sien nie, jy soek nie, want jy het nie lisensie nie. En hy bly stil en hy's daar weg. Ek weet van niks, ek is hier besig met die werk van die Here. Hy en sy vrou met wie hy vandag getroud is, hulle gaan in die stilte en hulle leer. En net so 'n paar weke later, hy kom hy by my, hy sê vir my, dad, hy sê, pa het nou gevra, hier sê, daar is lisensie. Ek sê, nou lyk het of jy soek. Ek het nie een, tot vandag, het ek nie een keer my knie gebuig en vir die Here gevra, gee vir hom 'n motorfiets nie. Ek het net vir hom gesê, lyk nie of jy soek nie. Toe gaan wys hy my sy lisensie. Ons ry een aand Virginia toe. En terwyl ons daar in Virginia by mense huisbesoek doen, sit ons daar in die sitkamer en die kinders is buite, hulle speel, en ons sit daar en ons gesels met die mense, en die volgende oomblik sê die man van die huis, hy sê, waar is julle seun? Hy roep hom. Hy sê vir hom, gee my gou in daai jare, hy sê, gee my gou 50 cent. Hy sê, nou wat wil oom met 50 cent maak? Hy sê, nee, gee my 50 cent. Hy sê vir my ma, ek weet of sy ma vir hom gegee het nie, en sy gee vir hom, en hy gee vir die broer 50 cent. Hy sê, jy het so pas een motorfiets by my gekoop, full fairing, ligte, alles wat daar is. Hy sê, sy seun het die motorfiets verniel, hy het hom ingevat, hy het hom splinterniet oorgedoen, hy het hom geverf, full fairing opgesit, alles wat jy nodig het. Hy sê vir hom, jy het so pas een motorfiets gekoop vir daai geld. Daardie aand, toe ry hy daar van Virginia af met sy eie motorfiets. Ek glo nie, ek het een keer daaroor gebid nie. Maar die Here wat ons dien, hy is so wonderbaar. Die Here ken jou verlange, die Here ken jou begeerte. Die Here weet alles en ek wil vanaand vir u sê, weet u, as u God glo, weet u wat sê my Bybel in Matteus 6? Hy sê, voordat jy bid, dan weet God klaar wat is jou probleem. Voor jy 'n probleem het, dan weet God reeds van daai probleem. Voor jy bid, is dit nie wonderlik nie. En dis die Bybel, is nie ek wat so sê nie, dis die woord van die Here. Hy sê, voordat jy bid, dan weet die Here reeds van daardie probleem. Halleluja. Nou, baie mense is onder die indruk dat God sit in die hemel en hy het so ernstige gesig. Hy sit net heeldag in die hemel en kyk, wie trap verkeerd dat ek kan verongeluk. Ek sal jou vernietig as jy verkeerd gaan. Weet jy, jy maak 'n groot fout hoor. Die God wat ek kan bid, die Bybel sê, is 'n verterende vuur. Maar hy is 'n genadige God. Het jy geweet dat dieselfde God van wie ek nou praat, hy lag ook. God het emosies. Kan jy dink? Die Bybel sê, en God lag oor julle vyande. Daai vyand, die duiwel wat jou wil probeer onderkruip, God sit in die hemel en lag hy vir hom. Okay. Waarom is die arme ouetjie besig? Shame. Dis die Here wat ek dien. Hy's God, hy is 'n verterende vuur. Maar hy is ook 'n genadige God, halleluja. Weet u, ek wil hê dat u moet gou vir iemand langs jou hierdie paar woorde sê. Draai om agtertoe. Sê gou vir een langs jou, kom ons verander die atmosfeer in die hemel. Dink jy dis moontlik? Sê vir een langs jou, kom ek en jy verander die atmosfeer in die hemel. Dis vanaand die tema van vanaand se boodskap. Kom ons, wie dit nie gesê nie, dan glo jy dit nie. Sê gou vir een weer langs jou en voor jou, kom ons verander die atmosfeer in die hemel. Ek lees vir u vanaand in Lukas hoofstuk 15. U moet 'n verwagting hê hoor. Ek het 'n verwagting in die huis van die Here dat jy kan staan en preek en die heerlikheid van God vat oor en hy openbaar homself op 'n wonderbare wyse. Ek het vanmôre gesê, jy moet altyd 'n verwagting hê in die huis van die Here. Ek lees vir u in Lukas 15 vanaf vers 1 tot en met vers 6. Hy sê, en al die tollenaars en sondaars het die gewoonte gehad om na hom met 'n hoofletter as Jesus te kom en na hom met 'n hoofletter te luister. En die fariseërs en die skrifgeleerdes het baie gemurmureer en gesê, hierdie man ontvang sondaars en hy eet saam met hulle.
Toe vertel hy aan hulle hierdie gelykenis en sê, watter man onder julle wat 100 skaap het, en een van hulle verloor, laat nie 99 in die woestyn staan, en hy gaan achter een wat verlore is, totdat hy dit kry nie. En as hy dit kry, sit hy dit met blydskap op sy skouers, en as hy by sy huis kom, roep hy sy vriende en bure bymekaar, en hy sê vir hulle, wees saam met my bly, want ek het my skaap gekry wat verlore is. Kom ons sluit ons oë. Groot en almagtige koning, u wat vanaand op die troon sit, en Jesus aan die regterhand, die woord van die Here leer vir ons, dat u het empatie en sympatie met die mens. Terwyl Stefanus aangekla was van moord, hulle het hom aangekla omdat hy Jesus se volgeling was, en hulle het besluit om Stefanus met klippe dood te gooi. En die Bybel sê, terwyl hulle so besig is om Stefanus te stenig en met klippe te gooi, toe kyk hy op na die hemel en hy sê die woorde, ek sien die Seun van God staan aan die regterhand van die Vader, prys sy lieflike naam. Baie dankie Here dat Stefanus se probleem het Jesus so ver gedryf dat hy opgestaan het aan die regterhand van God die Vader. En Here, baie dankie dat ons weet, U is 'n genadige God, almagtige koning, verheerlik Uself vanaand in en deur ons. Ek bid dit Vader in Jesus naam, en ek dank U daarvoor, amen. Weet die kinders van die Here, dat die Super 15 rugby het begin, en daar sit ter duisende mense op die paviljoene, die emosies van die mense op die paviljoen word bepaal deur die spelers se spel op die veld. Ek het baie keer gesien dat wanneer die wedstryd begin en die span teken punte aan, daai mense raak mal op daai paviljoen. Hulle spring en hulle wys vuis en hulle spring. Hulle gooi en hulle gaan te keer, hulle is besig. Hulle is bly vir hulle span wat presteer. Maar nou, ek sukkel nog om 'n blou bil te word, hoor. Ek gaan probeer. Alhoewel het gister lyk my baie goed gespeel. Ek gaan regtig probeer om een te word, want ek is nou hier. Maar dit gaan nogal moeilik wees, maar ek gaan my bes probeer. Prys die Here se naam. Maar hulle het 'n geaardheid en 'n gesindheid. As hulle span verloor, is hulle baie negatief. Jy kan 'n naald hoor val, hulle is in 'n toestand. My skoonseun bly in Meyerton. Hy is al die jare sy Bloubil ondersteuner. As die Bloubille verloor, dan vas hy vir die volgende paar dae. Hy eet nie, hy is in 'n toestand. Hy kan nie eet nie. Hy kan omtrent met niemand praat nie. Hy is in 'n vervalle toestand oor sy span. Halleluja. Maar weet jy, wanneer daardie span presteer, dan juig hulle. Hulle is in oorwinning. Hulle gooi met wat se goed, hulle is besig, hulle skreeu en hulle raas. Die Mexican wave, dit gaan net so daar op die paviljoene, soos wat hulle daai span aanmoedig en aanspoor, want hulle moet presteer. In these days you must perform to be acceptable. Jy moet uithaal en wys om aanvaar te word in die lewe. En weet jy, wanneer daai selfde span verloor, kan jy nie glo nie, broer Gerrit, dan sak daar 'n doodse stilte oor daardie skare, want hulle is in 'n toestand. Maar wanneer daar weer oplewing kom in die spel, dan is dit asof hulle herlewe. Dis daar iets moet hulle gebeur, prys die Here se naam. Met ander woorde, die skare op die paviljoen se gemoedstoestand word bepaal deur die spelers op die veld. As dit op die veld goed gaan en daai bal gaan so, wil ek vir die vandag sê, is daar blydskap, hulle juig, hulle skreeu. Ek het al gesien dat hy ou gooi 'n glas brandewyn laat hy trek as hy spanpunte aanteken. Glory to God! Maar weet die kinders van die Here, is nie dat ek nou daar wil wees nie, ek gaan nie so doodgetrap word daarvan niks nie. Maar ek kyk hierdie goed en ek sien hoe hulle dit wys dat die prestasie op die veld bepaal die gemoed van hulle wat op die paviljoene is. En wanneer daar die toeskouers gelukkig is, dan sien jy dit aan hulle, jy hoor dit,
Jy kan al die dinge hoor gebeur. Prys sy wonderlike naam. Dit laat my vanaand dink aan God die Vader wat in die hemel is. Saam met Jesus Christus. Saam met die engele, saam met almal in die hemel. En hulle kyk na die aarde. In my openingsgebed vanaand, toe dink ek, terwyl Stefanus hulle besig is om hom met klippe dood te gooi, toe staan Jesus aan die regterhand van God, toe staan hy op en hy kyk so vir hom. Maar weet jy, en daar die kyk lê die verskil vanaand. Toe daar die man Stefanus sien, God kyk vir hom, Jesus kyk vir hom, toe gooi hulle hom dood. Hy sê, Vader, in die hande gee ek my gees oor. Laat hulle my maar doodgooi. Dit maak nie saak nie. Want hy het gesien Jesus staan in die hemel en hy kyk vir hom. Miskien gesê, Stefanus, ek staan daar, man. Laat hulle jou doodgooi. Ek kom jou haal, halleluja. En die Bybel sê die volgende oomblik. Toe sê, Vader, halleluja, vergeef hulle, hulle weet nie wat hulle doen nie. Glory to God. Weet jy dat in die hemel is ek vanavond so bly en dankbaar. Ek gaan vanavond moet u bietjie praat. Weet u in 'n kerk soos vanmôre. Die atmosfeer, die salwing van die Here is nie altyd dieselfde nie. Daar is 'n salwing wat jy voel jy aanbid. Daar is 'n salwing wat jy voel, jy buig voor die Here. Jy ween voor God. Die trane loop oor jou wange. Jy heilig die Here. Jy aanbid hom. Jy voel jy kan sy hand vat en hom 'n soen gee. Prys die Here saam. Het jy dit al ervaar? Het jy dit al beleef? Dan gewaar jy hoe dat die Gees van die Here mense omskep en verander. Weet jy, in daardie oomblikke hoor jy nie gejuig nie. En daar die oomblikke is daar 'n stilte in die laar. Jy hoor die musiek speel en jy sien hoe veel die mense hulle oë af. Want die salwing van die Here breek hulle. Weet jy broers en susters, weet jy ek wil vanaand vir u sê. Weet jy hoe werk God? God werk soos Tafelberg. As jy ver van Tafelberg af is, dan lyk dit soos 'n heuweltjie in die verte. As jy ver aanry van die pad Kaap toe, en jy's ver van die Kaap af, dan sien jy Tafelberg is so 'n ou heuweltjie. Maar wanneer jy naby daai berg kom, dan sien jy dis 'n majestueuse berg. Wanneer jy by hom staan en jy kyk so op, dan besef jy dis majestueus groot. God is net so. As jy ver van God af is, dan praat die mense, dan sê hulle die man daarbo, hulle maak grappies, want hulle is ver van God af. Maar wanneer jy naby Jesus is, dan breek jy op, dan besef jy, jy is niks, jy is gering, jy is klein in die teenwoordigheid van God. Jy voel soos 'n wurmpie in die teenwoordigheid van die groot God wat jy is. Wanneer jy in aanbidding gaan, weet jy, ek het al baie keer, dan lê ek op die mat, dan skit ek soos ek huil in die teenwoordigheid van die Here. Ek is stoksie alleen, maar dan lê ek hier en ek sê, Here, dankie dat so 'n groot God na my kyk. Ken jy die gevoel wat ek vanaand met u oor praat? Wat jy voel, Here, jy het nie woord om te bid nie. Jy lê maar net jou hart en uitgiet voor hom. Sê, Here, u is God. Ek wil vir jou vanaand sê, as jy daardie ondervinding gehad het, dan weet jy wat dit is om op die bors van Jesus te lê. Hy sê vir Johannes, die geliefde disipel, het op die bors van Jesus gelê. Laat ek hier vanaand sê, ek is nie arrogant nie, maar ek het ook al op Jesus se bors gelê. Nie fisies teen sy liggaam nie, maar op 'n sak, dan voel ek, Here, U is so naby, ek kan nie ander raak. Dan is daar 'n ander salwing. Hy gaan moet gejuig soos vanmôre. Wow, halleluja, jy koordans, en jy juig, en jy skreeu, en jy verheerlik God, halleluja. Kan jy sien, die een, is daar die salwing wat jy in die grootsheid van God kom en jy voel, Here, ek is te bang om te spreek. Ek is bang ek gaan die salwing verhinder by my. Ek wil dit net geniet. Dis soos ou kalfie wat by 'n speen gekom het en hy net so lekker suig. Halleluja. Prys die Here. Hulle vra eendag jare terug vir oom Prinsloo. Hy lê daar op die mat by 'n biduur. Dan lê hy sê, Here,
huis nie. Here, ek soek U. Ek soek U. En een van die jonger pastore sê vir hom, maar die Bybel sê dan, die Here is dan altyd by jou, wat sy gesoeker is dan met jou? Sê die Bybel sê, jy moet die Here altyd deursoek. Maar weet jy wat sê hy? Hy sê vir hom, wat kreen en steen jy so? Hy sê, ek suig so 'n bietjie aan die heuning in die rots. Hy sê, ek lê by die Here. Ek suig en ek lek so 'n bietjie aan die heuning in die rots. Halleluja! Dit is in daardie oomblikke wat jy voel jy breek op en jy gewaarder. Ek kan jou nie vanaand vertel hoe dit smaak nie. Jy moet self die stof in die stof seek. Weet jy, toe Jonathan by die berg kom, halleluja, toe Jonathan by die berg kom, weet jy wat gebeur met hom? Toe hy daar die stof in die heuning steek en hy proe, toe verander sy oë, toe word sy oë helder. Wow, halleluja, prys die Here se naam. When you get a taste, that honey in the rock taste, it tastes like honey in the rock. Die oupa sit op die stoep en hy sit so en hy lek so die heuningborreltjie uit. En hy lek hom so. En sy kleinseun staan so by sy knie. Hy sê, oupa, is dit lekker? Hy sê, hoekom dink jy doen ek dit? Is lekker. Hy lek hom weer so. Hy sê, oupa, is dit baie lekker? Sy oupa lek hom weer so. Hy sê, oupa, dit moet baie lekker wees. Hy sê vir hom, ek gaan jou nie oortuig nie, proe self. Weet jy die salwing van die Here? Ek kan nie vir julle sê, hoe smaak dit nie. Ek kan nie vir jou sê, wat doen dit nie. But it release a power in you that you can never describe. Ek hoor hulle sê, mense gebruik drugs en dwelms om jou bietjie op haai te kry. Laat ek jou vanavond sê, die salwing van die Here is the best high you can ever be in. Hallelujah, hallelujah. It's just an injection that you feel. Glory to God, hallelujah. Ek wil die Here dank, my broer bid vanavond en hy sê, hoe voel die pastoor? Dat ek jou vanavond sê, ek wacht net op die salving. Wow, halleluja, dat is die heerlijkheid van die Here weer hier. En ek dans tot eer van die Here, want hy sit iets in jou, maak hy vry. En die oupa sê vir hy seentjie, hy sê, ek gaan jou nie oortuig nie, proe self. Ek wil vanavond vir u sê, kom proe self, kom proe self. Halleluja, ek wil jou vanavond so'n bietjie honger maak vir julle, kom proe self. Daar hier in die rots, toe Jonathan hy staf insteek, en hy lek so, toe sê die Bybel, toe verander sy oe, sy oe het verander, alles het verander, toe het hy smaak kry, halleluja, ek wil praat oor die twee atmosfere, die een van aanbidding, wat jy voel, jy is klein, en God is groot, die gevoel wat jy by Tafelberg kry, as jy so opkyk, en jy sien daar die rotse daarboe, halleluja, en jy besef, dis majesteus groot, in die teenwoordigheid van die Here ook, wanneer jy aanbid is, in daar die oomblikke, wat jy besef, hoe groot is God, in die mense lewe, en dan is daar die ander heerlikheid, ek wil vanavond, ek is op pad, verdra my so bietjie, ek is op pad, jy gaan vanavond God se woord hoor, ek is op pad met u iewers heen, halleluja, en dan is daar die ander gevoel van die koordans, die gejuig, die blijdskap, die Bybel sê dat die volk het God so geprys, dat die aarde geskeer het, halleluja, prys sy wonderlike heilige naam, halleluja, prys sy lieflike naam, ai, dit is lekker in die huis van die Here. Kom ons kyk wat sê die woord, ek het nou vir julle iets vertel, kom ons kyk wat sê die woord van die Here. Kan die Bybels oopmaak by Openbaring 4. En ek wil net vir u 'n smaakie gee van wat 24 uur in die hemel plaasvind. Ek wil vanaand vir u 'n smaakie gee uit God se woord. Oor wat gebeur in die hemel, hy sê dag en nacht, alhoewel daar is nie nacht in die hemel nie, maar 24 uur, hy het 24 uur, luister wat sê Johannes, toe die Here hom wegruk tot in die hemel, halleluja. Openbaring 4 vers 8, en die vier levende wesens, het elkeen vir hom 6 vlerke gehad, en hulle was rondom, en van binnen vol oe,
En hulle het sonder ophou, luister mooi, en daardie, prys die Here se naam, hy sê, en daardie vier lewende wesens, het sonder ophou, dag en nag gesê, heilig, heilig, heilig is die Here God die Almagtige, wat was en wat is en wat kom, halleluja. En elke keer, as die levende wesens heerlijkheid en eer en danksegging gee aan hom wat op die troon sit, wat tot in ewigheid lewe, hy sê, val die 24 ouderlinge neer voor hom wat op die troon sit, en dan bid hom, wat in alle ewigheid lewe, en werp hulle kroone voor hom neer, en sê, hy is waardig, o Here, om te ontvang die heerlikheid, en die eer, en die krag, want hy het alles geskape, en hy deur wil bestaan hulle, en is hulle geskape. Dit is wat gebeur, 24 uur, in die hemel, dat die vier levende wesens, die Bybel sê, dag en nag, is hulle voor die troon van God, en hulle roep, heilig, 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 hulle is in die aanbiddingsatmosfeer, hulle juig nie daar nie, hulle is in die teenwoordigheid van die almagtige God, wat leef tot in alle ewigheid, hulle is in die teenwoordigheid van die koning van die konings, die God van die gode, prys sy naam, ek sê vir jou, ek dink self die heilige wesens, en die 24 ouderlinge, is te bang om enig iets anders te doen, heilig, heilig is die Here God, die Almachtige, dan kom die 24 ouderlinge, dan val hulle voor hom neer, hulle gooi hulle kroone voor hom neer, halleluja, en hulle gee eer en hulde aan hom wat op die troon sit. Het jy gehoor wat sê die Bybel? 24 hours, 24 hours, dis wat gebeur in die hemel. Nou sal jy vanavond vir my sê, pastoor, waar kom jy vandaan? Om vir my te kom vertel, dat daar die atmosfeer moet verander. Een plek, waar hulle 24 uur, in die heiligheid van God is, daar moet iets groots gebeur op die aarde, om daar die atmosfeer te verander. Ons het vanavond vir mekaar gesê, wie het nie gesê nie, kom ons verander. Jy gaan nie die atmosfeer permanent verander nie, maar vir 'n oomblik, gaan jy die atmosfeer verander. Halleluja, dink jy dis moontlik, dink jy dis moontlik, dat jy die aanbiddingsatmosfeer in gejuig, in blydskap, in heerlikheid, broer, omdat aanbidding is trane, blydskap is vreugde, dis heerlikheid, dis blydskap, 24 uur, broer Maarten, dit moet 'n groot saak wees, om vanavond die atmosfeer in die hemel te probeer verander, in die heilige teenwoordigheid van God. Weet jy, ek wil vanavond vir u lees, ek het dit met opset nie gelees nie. Vers 7, praat Jesus oor die verlore skapie, wat weggedwaal het, en hoe dat die herder daar jou skapie soek, en as hy hom kry, dan draai hy hom teen sy bors, en hy vat hom terug, en hy sê vir die mense, wees saam met my bly, ek het my verlore skapie gekry, wees saam met my bly, juig saam met my, wees saam met my bly, kyk wat sê Jesus, ek sê vir julle, dat daar net so blydskap sal wees in die hemel, oor een sondaar wat hom bekeer, meer as oor 99 regverdig is, wat die bekering nie nodig het nie, vers 10 oor wat sê, so sê ek vir julle, is daar blydskap, voor die engele, halleluja, voor God, halleluja, voor een sondaar wat hom bekeer, luister wat sê die Bybel hier, die engele het nie deel in die blydskap nie, God en die ouderlinge, hy sê daar sal blydskap wees, voor die aangesig van die engele, die engele gaan nie juig nie, maar die vier lewende wesens, die 24 ouderlinge, hy sê daar gaan blydskap wees, voor die aangesig van die engele, met alle woorde die engele gaan sien, hoe dat God in die blydskap, hoe dat Jesus opspring in die hemel, en hy juig, weet jy waarom, hy die prys betaal, nie vir Suid-Afrika nie, hy die prys betaal, nie vir die wêreld nie, nie vir die bokke nie, maar vir die siel, hy sê oor daar die een skapie,
Weet jy, wanneer jy een siel na Jesus toe vat, dan is daar blydskap in die hemel. Dan verander hulle die atmosfeer in die hemel. Halleluja. Die aanbidding verander in blydskap. Hulle juig, hulle spring. Ek dink Jesus sê vir sy vader, hy sê, papi, kyk daar, my bloed het nog nie sy krag verloor nie. Kyk daar, ou drinker, ou skelm steler, het tot bekering gekom. Ek dink hy spring, dat sy vader, kyk net wat gebeur daar. Een sondaar is gered. Ek dink hy spring by Stefanus. By Stefanus, toe hom stenig, toe staan hy op, toe word daar ook een verandering in die hemel gebring. Hy sê, voor die engele, sal hy die ding afkeer, wil jy blydskap in die hemel veroorsaak, bring een siel na die Here toe. Wil jy blydskap, wil jy die atmosfeer in die hemel verander, bring een siel by Jesus uit. Hy sê, weet jy, in een hoofstuk, sê Jesus dit twee keer, vers 7, en vers 10, hy sê, weer sê ek vir julle, hy sê dat haar blydskap sal wees voor die engele van God, oor een siel, wat hom bekeer. Kan jy vanavond sien, dis binnen een my vermoe, om die atmosfeer in die hemel te verander, van aanbidding na gejuig, van aanbidding na blydskap, van aanbidding na koordans. Halleluja! Prys die Here se naam, is hy nie wonderbaar nie. Besef u die erns van vanavond se woord. Halleluja, is die Here nie wonderbaar nie. Kan ek vanavond vir u lees, wat sê die apostel Paulus? Die apostel Paulus sê in 1 Tessalonisense 2, vers 19 en vers 20, ek wil het graag vir jou lees. Hoor wat sê, jy moet mooi luister. Want wie anders as julle, Apostel Paulus praat met die Korintiërs. Hy sê, want wie anders as julle is ons hoop of blydskap of kroon of roem in die teenwoordigheid van ons Here Jesus Christus by sy wederkoms. Die Bybel sê, moet ek kaal hande Jesus te gaan ontmoet. Weet jy vanavond, my broer, jy kan die mooiste huis hê, jy kan die mooiste kar hê, hy gaan hier bly, maar jy kan 'n siel saam met jou vat. Hemel toe. Weet jy wat sê die apostel Paulus? Hy sê die loon. Hy sê julle Korintiërs gaan eendag my kroon wees. Hy sê luister, lees dit mooi. Lees dit mooi, lyk my. Ek wil hê jy moet dit mooi, laat dit mooi by jy indrink. Hoor wat sê die Bybel. Hy sê want wie anders as julle, is Paulus wat praat, is ons hoop of blydskap of kroon. Hy sê van roem in die teenwoordigheid van ons Here Jesus Christus by sy wederkoms. Want julle is ons eer en blydskap. Want julle is ons eer en ons blydskap. Prys die Here se naam. Weet jy dat die Bybel sê in Spreuke, wil jy wys word? Spreuke 11 sê, hy wat siele wen, is wys. Hy wat siele wen, is wys. Weet jy wat sê Jakobus? Jakobus skryf, en hy sê vir een siel wat jy na die Here toe vat, sal 'n menigte van sonde bedek word. Hierdie brief van Paulus, sê hy vir die Korintiërs, hy sê, julle is ons roem, julle is ons hoop, wanneer ons by Jesus kom. Hy sê ook jou kroon. Weet jy, ons gaan krone dra. Krone gaan uitgedeel word, waar dit by siele kom, wat jy vir Jesus se koninkryk gewen het. Ons sing daar die lied, ons gaan krone dra. Halleluja. My broer, broer Martin, ek en jy gaan die hemel bly maak. Amen. Sister Tanya, ons gaan die hemelse atmosfeer verander. God gaan mense red. Ons gaan, die Here gaan mense red. Die Here gaan mense, weet jy wie gaan hulle bring? Ek gaan hulle bring. Daar gaan siele tot bekering kom. Halleluja. Hy wat siele wen is wys. Langa sabaronda kushala babenda kusasa. Luku tababa sikutiri baroshe rengela batavo. Moet nooit toelaat dat dit wat ek in jou hart aan die brand gesteek is, tot stilstand kom nie. Werk daaraan. Ywer daaraan. Wees besig daarmee, dat die Here homself in jou kan openbaar.
Pastoor Johan Wilken van Secunda. Jy kan hom vra, hy by my verby gaan om maak hy so. Ek het daai ronde boutjies, hy het seker regte ronde boutjies. Pastoor Michael het 'n mooi manier, hy sê seker dingaan boutjies. Ek het daai boutjies van hom in die sonnaarskool pak gegee met 'n beldoor vir hom en sy neefie omdat hulle nie wil luister nie. Sê vir my pastoor, jy het my die bediening ingepak gegee. Glory to God. Halleluja. En weet jy hoe lief was die kinders vir my? Ek was opreg hoor. Hulle is lief vir my. As hulle steek mekaar met passers. En ek wil nou ernstig vir hulle les gee en hulle is mekaar hulle steek mekaar met die passers. En daar in die môre toe besluit ek nou kyk is nou hier. Ek sal nooit vergeet nie in daai jare. Ek het sendingsreise van Paulus gedoen met hulle. En ek sit daai sendingreise neer. Ek voel Here, ek het dan hele week gewerk aan hierdie saak. Nou wil hierdie kinders het verongeluk met 'n passer. Nou gaan ek hulle saak die verongeluk hierso met 'n beld en ek haal die beld af. Maar ek gee hulle gas. Weet jy, toe sit hulle en luister. Halleluja. Vandag is hy ook besig met die sendingreise van Paulus en hy verkondig dit. Woe! Halleluja! Halleluja! Prys die Here. Wil jy nie nog 'n keer vir iemand sê, kom ons verander die atmosfeer in die hemel. Kom ons maak God se hart bly. Weet jy, terwyl ek vanmiddag by die Here besig is, toe sê die Here vir my, hierdie preek kom uit God se hart. Hierdie preek kom nie uit 'n boek, hy kom uit God se hart. Dis God se hart wat vanaand met julle praat. Weet jy waarom het Jesus die heerlikheid van die hemel verruil om op aarde te kom? Weet jy dat mense het van hom sleg gepraat? Het jy gesien wat ek gelees het daar in die Bybel? Terwyl Jesus die evangelie verkondig, toe sê die skrifgeleerdes vir mekaar, hy sit tussen die dronkaards, hy eet saam met hulle. Hulle het hom 'n wynsuiper genoem. Prys die Here se naam, het jy dit al gelees in die Bybel? Weet jy, Jesus het nooit word dronk geword van wyn nie. Maar weet jy, hy het vir ons 'n voorbeeld gegee. Moenie jou neus optrek vir iemand wat ongered is nie. Tussen jou en hom is net God se hand. Tussen jou en daai ou wat daar rook is net God se hand. Tussen jou en 'n moordenaar is net Jesus se hand. As hy sy hand van jou wegvat, kan jy in smarte verval. As God sy hand van jou wegvat, tussen my en die rofste moordenaar daar buite, is net God se genade hand. Wat ek is genade. En wat ek het, is geleen. Prys die Here. Is dit nie wonderlik nie? Prys God se naam. Die Here is 'n werklikheid. Hy leef. Kom ons maak die Godstad bly. Halleluja. Kom ons maak die Godstad bly. God seën sy woord. Ek wil tog vra die laaste ding. Ek wil vir die dierbares vra om nie die heel agterste bank te sit in die kerk nie. Ek vra met 'n doel. Los die heel agterste bank